week moet ons baie beslis na die rand kyk. Ons het 'n skielike rowwe 2 weke agter die blad met die rand. Die rand het net so by hierdie 200 dae bewegende gemiddelde gaan vaskop hierso rondom R18.09. Dit het gelyk of hy wil verder versterk, maar daardie indikator daaronder het vir my gesê dat die rand baie maklik kan verswak, want hy het so 'n positiewe tegniese afwyking gegee. Daar wys dit vir jou, hy het eintlik gesê dat hy nie vir lank hier onder gaan bly nie en dan skop hy na bo. En allemintig het hy nou na bo geskop. Hy het van 20 Maart af gegaan van net bo die R18 tot hierso net nou die dag by R19.92. Maar dis nou klassiek met enige kommoditeit of met 'n instrument kry jy dit baie keer. Jy kry die lampaalformasie na bo en dan blaas hy af onder toe. En vir my die baie belangrike punt, en dit is wat ek dink die vlak wat die boere graag wil dophou, is hierdie sielkundige vlak van R19. R19.03 is sy presiese vlak, maar onder R19.03 kan die rand baie maklik verbaas en selfs gaan na 18.84 en 18.67, en ek wil amper sê hy kan so laag gaan soos 18.54. Maar dit lyk so vir my asof die tendens na boontoe wil gaan. Ons is heel gemaklik bo die 200 dae bewegende gemiddelde. Hierdie verswakking het duidelik vir ons gewys dat die rand is baie maklik om te verswak en dat boere eintlik maar moet regmaak dat wanneer die rand wys dat hy te sterk is, moet jy begin kyk na jou sagte kommoditeite, dalk hulle nie verkoop nie, hulle bietjie vashou en dan die rand dophou dat as hy skop dat jy daarvan gebruik kan maak. Maar ek dink nou gaan hy eers terugtrek. Hou maar vas aan jou sagte kommoditeite. As jy nie hierbo verkoop het nie en winste vasgesluit het nie, al die sagte kommoditeite blaas nou bietjie stoom af en dis as gevolg van hierdie rand. Maar ek dink vir die medium na die langtermyn, onder R19 is die rand dalk sterker, maar bo R19 kan hy baie, baie maklik swakker word. So vir die boere, hou dit maar in gedagte, R19 is ons nuwe pendulum. So ruk terug was dit gewees 18.84 en bou maar jou gedagtes daarom. Maar kyk nou net, hierdie stochasties op die oomblik is in die middel. Hy sê vir ons absoluut niks nie en hy sê maar net hierdie lampaalformasie het nou uitgeblaas. Hy kom terug na onder toe en onder 19.3 het ons 'n sterker rand, maar bo dit ongelukkig 'n swakker rand. En waar sal hy nou weer bevestig dat hy na boontoe wil breek? Bo 19.22 kan ons maklik gaan na 19.35, 19.49 en natuurlik 19.60. So ek dink ons administrasie moet ook na hierdie rand kyk, want ons het in hierdie laaste 2-3 weke baie stommerik besluite gehad en dit beïnvloed die rand baie, baie beslis negatief. Wel, besoek gerus ons webtuiste. Ons gesels weer op 'n ander keer. Mooi loop en goed gaan. It's showtime in Bloemfontein from 25 April to the 3rd of May. We can't wait to see you there.